Ek is staan hier met Johan Dannhauser en 'n paar ander teelers. Ons gaan 'n bietjie uitvind waarom jy hierdie jaar by die Droughtmaster Nasionale Veiling se tweede nasionale veiling moet wees en ons gesels en hoor presies wat die jaar aangaan. Ja, Tinus, natuurlik ons is nou nog 'n nuwe ras in terme, maar ja, ek dink elke jaar se veiling raak beter. Vanselfsprekend, daar's meer en meer teelers wat betrokke raak by die veiling. Wat dit lekker maak, is jy kry 'n bietjie breër spektrum van diere wat op die veiling is en jy kry 'n idee van wat elke teeler voorstreef in sy kudde, want almal se kuddes is maar bietjie anderster. Dis die veiling waar daar seker die meeste verskillende teelers betrokke is en teenwoordig is in die land, so jy kan almal ontmoet, kan lekker kuier saam met die mense. Daar seker dis die veiling met die breedste spektrum van verskillende genetika wat daar is. So nee, as jy wil leer van Droughtmasters, is dit 'n lekker dag om by te woon. Hallo Tinus, nee, dankie man. Ja, ek dink wat dit nogal uniek maak, dis die enigste veiling van die jaar waar daar so baie verskillende teelers is wat diere aanbied en nog elke jaar wat ek daar was, is dit van baie baie hoë gehalte. So jou keuse is van verskillende genetika, verskillende teelers, verskillende tipe diere, maar meestal uitsonderlik. So ek dink dis 'n veiling waarna mens kan uitsien en daar is nie baie Droughtmaster veilings nie. So dis definitief 'n veiling om te merk. Hoorie man, ek vir jou sê, elke jaar raak al hoe beter, Tinus. En vir ons is so belangrik dat die veiling goed doen, so ek nooi elke liewe teeler, al ons teelers. Jy weet, Meerkat is baie bevoorreg. Ons doen nou 100% van Droughtmaster Suid-Afrika se veilings. En ek sal graag wil hierdie ouens moet laat ons hulle sien daarso in Parys, maar as jy nie kan nie, is die plek om te registreer is Meerkat. Goeiemiddag. Tinus, ek moet met jou praat oor die nasionale veiling. Ek dink dit is die vertoonvenster van die ras en daar gaan regtig bitter bitter goeie diere wees waarop jy ons kan trots wees en ek dink daar gaan genetika wees wat ou nie elke dag in die hande kan kry nie. So ek nooi almal uit om daar 'n draai te kom maak. Yeah, so it's the cream of the crop. It's the cherries on the top. The guys, this year there's a phenomenal group of cattle there. Cows, bulls, embryos, semen, there's a wide range of stuff there. What they're trying to achieve with the national sales is limit to how many one can sell. And they're encouraging the guys to bring the best of their best. And that's what that sale is this year.